kijkers en welkom bij episode nummer 327 van jullie gunsteling en hoogst betrouwbare online nieuwsbron Eronko Talk. Vandaag bevind ons bij de SPCA in Walvis Bay. In ons onderhoud gesels Karine Rowland, die hoofdbestuurder van Omaruru Game Lodge, oor die unieke wildreservaat waar mens en dier op uitzonderlijke manieren in die natuur ontmoet. Ons brengt voor jullie die nieuws, Krampie's fishing report, die weer en ook die getuie. Maar eerst op die lys is ons kalenderdag en vandaag vier ons dag van die Namibiese kind. Bly ingeskakel, ons is nou terug. In die nuus vandag, dit is vanjaar die klas van 1971 van Windhoek Hoërskool se 50ste reünie en die geleentheid is op 'n gepaste manier op Swak op Moend gevier. Van die ongeveer 150 matrikulante van daardie jaar het sowat 40 die geleentheid bygewoon wat eggenote ingesluit het. Skrywer Piet van Rooyen, onkoloog Aniel Zietsman en ook Republikein se eerste sportredakteur Nick Kreur die almal onder hierdie groep. Kreur is later getroud en sy vrou was 'n onderwyseres by WIS waar sy vir François Steinberg, 'n oud joernalis by Republikein, skool gegee het. Die Kreurs is egter nie die enigste paartjie wat by WIS ontmoet het nie. Daar is 5 paartjies uit die klas van 1971 wat met mekaar getroud is. Gaan lees gerus meer oor die geleentheid by ons webwerf www.erongo.com.na. In our second story, a toddler sustained burn wounds and subsequently died after boiling water from a pot fell on him. The accident happened on Saturday afternoon in Swak op Moend's Mundesa suburb. The commander for community affairs in the Erongo region, Inspector Eleni Shapumba, confirmed the incident, saying that the two siblings, aged 5 and 3, were allegedly playing outside a flat when the older sibling tried to remove the pot with boiling water from an open fire, while the 3-year-old was seated nearby. The pot capsized and the boiling water fell on the younger boy, Simeon Innocent Simeon, resulting in him sustaining serious burns. The mother was inside the flat when the accident occurred. En dan ten slotte, die rapport onderwysfonds is weer eens van jaar oop vir Namibiese aansoeke en daarvan is daar geen tekort nie. Volgens Elise Materon, die bestuurder van Netwerk Namibia, het die aansoekgetalle van 21 tot 185 van 'n verlede jaar tot hierdie jaar gestyg. Sy sê, daar is geen vastgestelde aantal Namibiese studente wat leningsbeurse sal ontvang nie en dit sal heeltemal afhang van wat beskikbaar is. Die aansoeke sluit op 30 September. Netwerk Namibia is gestig met die ontwikkeling van die Afrikaanse taal en kultuur voor oë en fokus grootliks op Afrikaanse moedertaal onderrig. Weile Nico Tromp het oorspronklik hierdie initiatief gedryf. Gaan maak gerus 'n draai op ons webwerf www.erongo.com.na vir meer nuus en kyk na ons TV-kanaal oneup2.com vir nuus uit die hele Namibia, ons buurlande, die res van Afrika en die wêreld. Mense sê dis 'n zoo, maar dis nie regtig 'n zoo nie. Dit is diere wat buite loop en mense wat binnekant aangekamp is. En met hierdie COVID-19 het ons redelik oorseese gaste verloor. Ons kry 'n paar
nou, wat nou die laatste tijd inkom. Maar ons het min van hulle gehad, al die maanden wat nou voorbij is. Ons het meeste is Namibiërs wat inkom. Is dit een goeie ding? Dit is een goeie ding, want die Namibiërs, ek het gister vir gasten gesê, nou leer ons ons eie land ken. Ja, sê. En ons het ook die prijse laat val, dat die, laat ons eie mense, ons Namibiërs ook kan die verskillende lodges. Ek hoop die ander lodges doen diezelfde. Ja. Sodat ons Namibiërs ook ons eie land kan verken en al die mooie plekke sien wat daar in ons land is wat hulle nie regtig kon bekostig in die verlede nie. Ja, sê, nou vertel vir ons, wat is alles te sien hier by julle? Jy kan hier, kan jy kom net op die stoep sit, kan jy namiddag as die diere water toe kom, kan jy alles sien. Jy kan renosters, zebras, twee verskillende zebras, kameelperre, waarvan een van ons kameelperre is handgroot gemaakt. Sy naam is Sammy, yes. En hy is baie gewild onder die gaste. En volstruise, eerlande, gemsbokke, waterbokke, impalas, die loop tot selfs in die aand een paar jakkalse by die water. Wow. En dan is daar ook een bekende toerkie. Dan is die game drive, is of in die ochend 9 uur of in die namiddag 3 uur. Ja. Daar kan jy ook weer al die dieren sien wat ek nou opgenoem het. Ja. Maar dan ontmoet jy ons olifant familie. Aha. Wat baie gemakkelijk is om nabij aan die karre te kom. En met die mense in aanraking te kom. Die mense kan aan hulle slurpies vat. Hulle is nie gevaarlik nie, hulle het name en die bestuurders van die game drive, hulle ken die olifante, hulle sorg dat die olifante nie een gevaar vir die gaste is. Ja, sê, nou vertel ons van julle faciliteite hier by die lodge. Hier by die lodge het ons 22 kamers wat soos in een ronde chalet is, soos een ronde huisie is. Wat binnen in so'n hotelkamer lyk, so dat dit so'n atmosfeer, een lekker atmosfeer onder die palmbome, dit is skaduwee, dit is groen, dit is soos 'n oase. Ja, sê. En dan kan ons 44 gaste slaap in hierdie 22 huisies. Yes. Dan het ons ook een konferentiekamer, wat mense kan, as hulle die akkommodasie vat en hier bly, dan kan hulle die konferentiekamer gratis bekom. Yes, yes. So, ons is baie gelukkig met die gaste wat ons kry. Ons kan ons deure oophou, ons het in al hierdie moeilike tye geen van ons personeel laat gaan nie, die personeel se salarisse het dieselfde gebly. So, ons is baie gelukkig. Ons het 27 personeellede, allemaal net Namibiërs. Ons stel glad nie buitenlanders aan nie. Mm-hmm. En ons personeel is soos 'n familie. Ons is baie gemakkelijk met mekaar. Ons wat julle voorsit is ook van uitstekende gehalte. Ja, ons is gevreeslik bevoorreg om twee wonderlike kokke te hê. Die ene is Herman Awasep. Hy is nou al 'n paar jaar by ons en Gloria het nou onlangs by ons begin werk en sy bring nou 'n bietjie so vernuwing weer. Wat is die boodskap aan Namibiërs? Aan Namibiërs sal ek sê die boodskap is skakel ons of kontak ons met e-pos. Ons kan altyd praat as die huidige prys wat ons vir die special het, nou tot die einde van die jaar,
as jy dit regtig nie kan bekostig nie, ja, dan kan ons altyd praat en dan kan ek vir jou nog bietjie goedkoper gee. Wat behels hierdie special? Die special is nou 1000 Namibiese dollar, aandete ontbyt ingesluit vir per nag per persoon in die standaardkamers en in die kamers wat voor by die watergat is, wat bietjie meer luxe is, is 1500 per persoon per nag, ook aandete en ontbyt ingesluit, maar soos ek sê, ons kan altyd praat oor die prys, veral as dit groot groepe is wat kom. Okay, so ons bevind ons nou in die middel van hierdie pandemie, wat doen die lodge om te verseker mense wat hier kom is veilig? En so? Ons glo maar aan wat die regering sê ons moet doen. Yes. Ons het ons maskers, ons het sanitize middels oral in die lodge wat die mense kan gebruik, vrylik bekom. En ons maak die kamers seker dat die kamers skoon is. Ons probeer maar die afstand hou. Jy kry mos nou maar 'n familie kom saam en hulle wil saam aan 'n tafel sit. Jy kan mos nou nie elkeen by 'n ander tafel laat sit. Yes. Maar ons probeer die mense akkommodeer en inlig. Yes. om die regte stappe te volg, sodat ons ons mense kan gesond hou. Ons het daarom nog niemand wat hier was of weg is, of van ons personeel was nog glad nie siek nie, en daarvoor is ons baie dankbaar. In today's fishing report, Grumpy reports that the big cop have finally arrived again. The best angling area was Makata Stern, where some really big steamers as well as cop were caught. Marco Eck used pulchers and chokka as bait, and it was not long before his rod bended over. He says all the catches he made was caught on high tide, and as the water receded, the fish went on the bite. His biggest catch was in excess of 10 kilograms. Andrew van der Westhuizen's son, Aiden, age 9, went fishing at the Coastling Angling Competition held at Jakkalspits. He used mullet as bait and also managed to land a massive fish. Everyone initially thought that it was a shark on the hook and most likely a spotted gully shark. Only when the catch arrived in the swallows, they realized that it was a massive cob. It weighed an amazing 18.4 kilograms. This is Aiden's personal best so far, and what a beautiful fish that was. Well done. Other areas that produced good fish was Vierkantklip, with cob being caught right up to the 4 kilogram range, as well as some shad and some blacktail in between. The water was flat this weekend, allowing the kayak guys to also launch from the beach at Vierkantklip. Trevor Thor was one such kayaker, and he reported some good catches, including a whole bunch of blacktail. Trevor also managed to catch a crayfish, but with the season still being closed, he released it. He also managed to catch a shad. Finally, the snook also arrived with a few boats catching the delicious braai fish. Let us hope that this is going to be a bumper snook season, Grumpy hoped. Yes. The ski boats also sighted a lot of humpback whales in the deep sea. Conditions for the upcoming week continue to be favorable, with the wave staying flattish. Some wind is, however, expected in the afternoons. And with that, we say tight lines.
Welcome to Explore with Irongoto. Today we visit the Living Desert Snake Park in Swakopmund, which houses a fascinating collection of reptiles, including some rare and endemic species. Though feared by many, snakes are actually surprisingly hard to spot in Namibia. So, it will be a relief for serpent fans to know that many of Namibia's native species can be seen and photographed in Swakopmund at the Living Desert Snake Park. This compact reptile house features a large number of aquariums containing numerous venomous and non-venomous snakes, as well as geckos, scorpions, and even a couple of huge monitor lizards. The Living Desert Snake Park is open daily from 9 to 5, and visitors can see the snakes being fed each Saturday. Specialized photography sessions or snake handling courses are also available by special arrangement. Ons bring nou vir julle die verwagte temperature vir alle groot dorpe in die magtige Irongo-streek, sowel as die getye vir vandag. In vandag se weer verwag Wafers Baai maksimum temperatuur van 17 grade Celsius met 'n minimum van 10 grade Celsius en 'n maksimum van 18 grade Celsius vir môre. Die wind word in 'n suid-suidwestelike rigting teen 19 km per uur verwag. Die son het vanoggend 14 minute voor 7 opgekom en sal na verwagting 7 uur vanaand sak. Swakopmund verwag 'n maksimum temperatuur van 16 grade Celsius met 'n minimum van 11 grade Celsius en 'n maksimum van 16 grade Celsius vir môre. Die wind word in 'n west-suidwestelike rigting teen 15 km per uur verwag. Die son het vanoggend 14 minute voor 7 opgekom en sal na verwagting 7 uur vanaand sak. Henties Baai verwag maksimum temperatuur van 16 grade Celsius vir vandag met 'n minimum van 12 grade Celsius en 'n maksimum van 16 grade Celsius vir môre. Die wind word in 'n suid-suidwestelike rigting teen 15 km per uur verwag. Die son het vanoggend 13 minute voor 7 opgekom en sal na verwagting 1 minuut na 7 vanaand sak. Arandas verwag 'n maksimum temperatuur van 21 grade Celsius met 'n minimum temperatuur van 9 grade Celsius en 'n maksimum van 23 grade Celsius vir môre. Die wind word in 'n westelike rigting teen 11 km per uur verwag. Die son het vanoggend 16 minute voor 7 opgekom en sal na verwagting 2 minute voor 7 vanaand sak. Osakos verwag 'n maksimum temperatuur van 29 grade Celsius vir vandag met 'n minimum van 10 grade Celsius en 'n maksimum van 30 grade Celsius vir môre. Die wind word in 'n suidelike rigting teen 13 km per uur verwag. Die son het vanoggend 18 minute voor 7 opgekom en sal na verwagting 5 minute voor 7 vanaand sak. Karibib verwag 'n maksimum temperatuur van 30 grade Celsius met 'n minimum van 10 grade Celsius en 'n maksimum van 30 grade Celsius vir môre. Die wind word in 'n suid-suidwestelike rigting teen 13 km per uur verwag. Die son het vanoggend 19 minute voor 7 opgekom en sal na verwagting 6 minute voor 7 vanaand sak. Omaruru verwag 'n maksimum temperatuur van 34 grade Celsius met 'n minimum van 11 grade Celsius en 'n maksimum van 33 grade Celsius vir môre. Die wind word in 'n suid-suidwestelike rigting verwag teen 11 km per uur. Die son het vanoggend 20 minute voor 7 opgekom en sal na verwagting 6 minute voor 7 vanaand sak. En dit bring ons dan aan die einde van vandag se uitsending, maar die kuier hoef nie hier te stop nie. Sluit gerus aan by ons aanlyn familie van meer as 85,000 volgers en kuier verder. Gaan besoek ons webwerf www.irongo.com.na. Klik op die skakels vir nuus oor die streek en informatie oor besighede sowel as produkte. Maak ook 'n draai by ons TV-kanaal oneup2.com vir nuus uit die hele Namibia.
Stuur vir ons nuustips, foto's, video's of indien jy wil adverteer, kontak ons by 0811700040. Ek herhaal die nommer vir julle, dit is 0811700040. Met 'n reach van meer as 1 miljoen mense kan ons beslis jou besigheid en produkte na kliënte oral op die planeet neem. En dan, onthou, COVID is nog steeds met ons. Gaan kry vir jou 'n COVID-19 instof indien beskikbaar. Dra 'n masker wat jou mond en neus bedek. Beoefen sosiale distansie. Bly in die buitelug eerder as binne waar moontlik. Vermy oorvol plekke en swak geventileerde binnenshuise ruimtes. En was jou hande gereeld. Tot die volgende keer dan. Dis cheerio.